die honderde zwaar voertuie wat feitelijk dag en nacht deur die veldrifgebied stroom, oortree nie noodwendig enige padwette of verkeersregulasies nie, maar daar kan waarschijnlijk met recht gevra word tot watter mate die plaaslike regering, die distriksraad en die provinciale regering genoeg doen om die belange van die inwoners en die belastingbetalers te beskerm. Julle hoofstraat kla oor dit, want die geraas kan ons nie hanteer nie en ons huise gaan tot die kraak in die huise en allemaal is net onrustig, want het raak nie minder, het raak nie meer. En dit is glashelder hoekom inwoners op vooral Veldrif, Laaiplek en Dwarskersbos kla oor toenemende verkeer wat die dorp as deurgangsroute gebruik. Honderde troktreine en swaar voertuie wat dag en nag heen en weer treen. En ontstoke huiseienaars met hande in die hare laat. Ons dorp het nou vol geraak van buitemense wat gekies het om by Veldrif te kom bly. En nou kom hulle achter die tydjie wat hier is, dit is nou nie so rustig nie, want dit voel amper soos 'n highway in die Kaap. En ek dink dit is onnodiglik, daar is 'n manier om dit aan te spreek. Vooral die hoofstraat in Veldrif loop erg teer. Raad op huiseienaars sukkel om te slaap vanweer die trok gedreun wat 7 dae 'n week voortduur. Ek is baie moedeloos. Ek het dit al sterk oorweeg om die huis te verkoop. Sommige moedelose belastingbetalers het reeds handdoek ingegooi. Raad op inwoners verhuis nou eenvoudig na stiller woonbuurtes elders. Sielkundig breek het 'n mens heeltemal af die spoed wat hulle ry en die gedreun van die vragwagters met die swaar vragte. As jy sien hoe lyk ons paaie en goeders, dit is net iets verskrikliks. Soos ek sê, daar is al 'n seentjie doodgery reg, net skuins oor die munisipaliteit. Is daar 'n seentjie doodgery en dit is my so hartseer dat ouers met hulle kind en dit as gevolg van die wind wat die lorry afgegeet, wat die kind ingeruk het onder die trok. Een wat eens een rustige wandeling langs die dorpse hoofstraat was, is nou een voortdurende geraas nachtmerrie vir oud en jong. Ons kan nie gesels op die stoep nie. Ons het so rustig gesit, maar die kan nie meer. Ons kan nie op die telefoon praat nie. Voert hy raas te veel. Voert hy in die gebeur. Wees ek op die telefoon te praat so snel voorbij, soos hierdie vragmotor wat nou hier voorbij is, dan moet jy stil bly, laat die geraas eers voorbij, ons huise bewe baie keer. Dit is absoluut, ek kan dit regte waar, ek hou nie daarvan nie en ek kan dit ook nie meer vat nie. Dit hou net nie op nie, dag en nacht. Jy kan nie slaap nie, jy kan nie communikeer in die huis nie, jy kan nie TV kyk in die huis nie, dis reg onuithoudbaar. Soos die lorry die verby ry. Dis hulle en dan natuurlik die saaikoppers wat die sand aanry. Ek is regtig onrustig oor dit. Dit was eers altyd so 50 tot 100, 150 en letterlik 2 weke terug het ons 'n Sondag hier gesit en ons het 239 trokke getel vir die dag. Verskeie saakondernemings op Veldrif, Laaiplek en selfs Dwarskersbos sit ook met hande in die hare. En die honderde swaar voertuie wat feitelik daagliks deur die gebied dreun, is 'n groot bron van kommer vir die Veldrif sakekamer. Dit is 'n versekerde probleem. Jy weet, het gevra hoe wat se impak het dit? Behalwe nou die paaie wat nie gebou is vir dit nie. Die geriewe is daar nie vir hulle geriewe nie. Hier's van die trokeienaars of drywers wat sit en slaap, byvoorbeeld, voor van ons winkelcentrums. 1 uur, 2 uur in die oggende, voor die chalets wat nou hier in die linkerkant is van my. Kom hulle, maak hulle deure oop en toe, klap hulle goed oop en toe in hulle trokke, 1 uur die oggend. Jy sien seker iemand besig om in te breek nie, of hulle nie. Onthou, hulle ry snaakse tye van die dag en nag. So vir hulle pla hulle, dink hulle pla niemand nie, maar hier is mense wat wil slaap. Die hotel byvoorbeeld, het gaste wat die kom oorslaap.
dit beïnvloed, die ons wil nie meer so slaap nie, want dit pla hulle in die aande. Die dorp is een klein vissermansdorp en ons is 90% van die besighede is afhankelijk van toerisme. Ons is een naweekdorpie. Ek het al verskeie klagtes gekry, nie net van restaurantmense nie, maar ook van mense wat in akkommodasie is oor die geraas van die trokke, die gejaag van die trokke. Ons was baie naby in 'n stopstraat gewees boontoe in die dorp en baie van die vragmotors het verby gekom en dan wanneer hulle daai uitlaatstelsel remme, dan naderhand jy kan nie hoor wat aangaan nie. Dis 'n hengse geraas. Ek meen daai een het nou nie eendag gerem nie en hy raas al erg. En op laai plek, vlak langs Veldrif en die klipgooi verder by Dwarskersbos verder op langs die Weskus, is dit dieselfde storie. Konstruksievoertuie en troktreine om elke hoek en draai van die stil kusdorpies. Vooral Dwarskersbos se inwoners voer al vir jare 'n stryd teen die knaande probleem, blykbaar sonder veel sukses. So ons hier van 2013 af, 2014, begin skrywers rig in die plaaslike ons bergfirma vir die tyd. En ongelukkig het die afgelope 7 jaar het dit vermeerder eerder as verminder. Kommer bestaan oor die moontlike impak van die voortdurende en toenemende swaar voertuigverkeer op Veldrif se historiese Karinusbrug. Die unieke landmerk is 70 jaar oud en 'n noodsaaklike ekonomiese verbinding met die res van die Weskaap. Die brug het eintlik al die ontwikkeling wat hier is, al die bedrywighede wat hier is, het die brug eintlik gebring. Want voor dit was hier nie nywerhede nie. Hier was niks. Mense soos ek wat al ouer is, wat gesien het hoe swaar het ons aan die brug gekom, hoe het ons gespook om dit te kry. Ons het sentiment aan die brug. Ons weet wat dit beteken vir ons omgewing. Ons wonder, kan daar nou maar nog 'n ander plan gemaak word? Kan daar dan nie dalk maar nog op 'n ander plek 'n oorgang gebou word nie? Ja, kyk, die struktuur is ouer as 60 jaar. En dit is mos die afsnytyd vir bewaringswaarde. So hy het bewaringsstatus. So daar kan niks van hom gedoen word sonder 'n permit nie. As hier iets gebeur met die brug, om 'n nuwe brug te bou, 2,5 jaar, maklik, 2,5, daar's die tegnologie, maak nie saak nie, daai kolomme in die water, die kolomme, moet hard word, moet dit tyd gegun word. So dit is nie oornag besigheid nie om 'n brug staan te maak nie, maar ek dink ons moet begin werk daaraan. Ons kan nie die lorry stop nie. Maar hoekom gebruik honderde troktreine en ander superswaar voertuie die Karinusbrug en Veldrif laaiplek en Dwarskersbos dorpies as gerieflike deurgangroete na die N7 hoofpad? 'n Multimiljoen rand wisselaar is onlangs teen groot koste by die R27 buite Saldanha voltooi om onder meer swaar voertuigverkeer te hanteer. Die Saldanha gebied is tans 'n ekonomiese voorkeur groeisone met verwagte verhoogde verkeervolume. Die nuwe wisselaar skep 'n gunstige roete na die N7 hoofweg by Mamasbury sonder dat die superswaar voertuie deur dorpsgebiede moet ry. Volgens inwoners gebruik die swaar voertuie die Veldrif opsie omdat dit nie net korter is nie, maar moontlik ook om 'n weegbrug buite Moreesburg langs die N7 te vermy. En met ontwrigtende konstruksiewerk aan die Dwarskersbospad in die rigting van Elandsbaai is die Veldrif Piketbergpad nou die voorkeurroete vir dosyne kantelbak superswaar voertuie wat mynsand hoër op langs die Weskus laai en dan Saldanhabaai toe vervoer. Volgens skeelvol inwoners op Dwarskersbos is dit die kantelbak voertuie wat die pad tussen Dwarskersbos en Elandsbaai eenvoudig sat gery het. En vrese bestaan nou dat die Veldrif Piketbergpad onder dieselfde genadeloose aanslag deurloop. Die Veldrif gebied word deur die DA beheerde Bergrivier munisipaliteit bestuur.
Verskeie inwoners kla dat die plaaslike regering nie genoeg doen om hulle as belastingbetalers teen die trokaanslag te beskerm nie. Skriftelike klagtes het ook blykbaar weinig opgelever, aldus sommige inwoners. Daar was al mense wat van huis tot huis gestap het en neergeskryf in die name wat van mense se petisies op te stel en dit voorgelee by die verkeersdepartement. Maar dit wil my amper voorkom, hulle hande is ook afgekap, want die trokke ry die pad en niemand stop hulle nie en niemand beheer dit of bestuur dit regtig nie. Die munisipaliteit het afskrifte van al die vorms en ek het die ook afskrifte van al die vorms wat ek aan die hoof van die verkeer van die provinsiale verkeer oorgegee het en vir hom ook gevra of hy nie vir ons gaan iets doen daaromtrent nie. En wat is hulle reaksie gewees, die terugvoer? Nee, hulle sal vir ons so gauw as moontlik doen wat hulle kan doen of wat hulle ook al probeer regkry. Ons het nog geen resultate gekry nie. Volgens die munisipale bestuurder, advokaat Hanlie Linde, is Bergrivier bewus van die trokprobleem op Veldrif. Volgens Linde is het wel een bekommernis, maar is hulle hande gebind omdat het hoofsaaklik provinsiale paaie is. Linde sê instandhouding van verkrummelde paaie neem toe weens die hoeveelheid swaar voertuie. Volgens Bergrivier loop dorpe soos Piketberg en Potterwil ook deur. Maar nadere ondersoek toon echter dat die dosyne kantelbakvoertuie Piketberg grootliks misry en bloot buite die dorp op die N7 hoofpad beland. En deur die route te gebruik word 'n belangrike weegbrug by Moreesburg vermy. Volgens Bergrivier hou die swaar voertuie ekonomiese voordele in vir die dorpe waardeur hulle ry. In Veldrif blyk dit echter dat die meerderheid voertuie die dorp eenvoudig bloot as 'n gerieflike deurroete gebruik. Die enkeles wat wel stof verkos, skep eerder 'n parkeer nagmerrie vir plaaslike sakelui. Dit is echter opvallend hoeveel padtekens wat swaar voertuie se bewegings beperk op Piketberg voorkom teenoor die enkeles wat op Veldrif sigbaar is. Wat dalk die rede is hoekom sommige inwoners meen Veldrif suig aan die agterspieën wanneer dit by wetstoepassing rakende swaar voertuigverkeer kom. Die Bergrivier munisipaliteit beskou die Veldrif gebied as 'n belangrike toerismebestemming wat ekonomiese welvaart kan skep. Maar indien die plaaslike regering sy geld en mening wil sit waar dit hoort, sal daar waarskynlik heelwat meer gedoen moet word om belastingbetalers en huiseienaars se belange te beskerm en hulle kommer aan te spreek. Om bloot hande te was en die verantwoordelikheid na provinsiale owerhede en die verval van Transnet se spoornetwerk te verskuif, gaan min doen om beswaarde inwoners te sus. Dit is dalk tyd vir Bergrivier munisipaliteit om buite die boks te dink en met hernieuwde ywer die gebied se groeiende verkeersprobleme aan te spreek. Indien nie, gaan die bekende Weskus natuurgeleide dalk binnenkort finaal verdwyn en oordonder word deur trok gedreun wat die plattelandse rustigheid vir ewig versteur.